ons moet hierdie film amper laat voel soos theater, terwyl ons eintlik 'n film maak. So dis amper soos 'n mixed media stuk vir my as ek daaraan dink stylisties. Ek het eendag net hierdie belaglike idee gekry, maar wat is mens dit vir film? En dit op een location wat afspeel, baie soos die verhoogstuk. Ek het daai tipe parameters van die theaterstuk gebruik to kind of enforce the writing of the screenplay. Ek wou nie hê dit moet skielik onnodig spring van hierdie location na daai location just to make it filmic nie. En wat Chekhov interessant doen is hy werk met tyd. En ek dink voorheen het ek gewerk in werk ek in met Johnny's Nie Dood en met Canary werk ek in continuous takes. En ek dink dit is gebore uit my ervaring in theater waar jy hierdie element het van uninterrupted. Dis nie, daar's nie 'n hand wat dit forceer nie. Dis net die akteurs in die oomblik en jy voel hoe tyd, hoe swaar tyd kan wees, hoe vinnig iets kan wees, hoe alles gebeur amper in real time. En met die draaiboek het ek toe besluit om dit in hierdie manageable chunks op te deel en dit as een te skiet. Die ding wat lekker is van hierdie film, die manier waarop Christian het skiet, hy skiet dit in lang stukke. Hy skiet 8 minute, 8.5 minute. Dit was nimmer eindig. In feite is oor dit so tegnies regtig ingewikkeld het. Jy het vir die kameraman, vir die fokus manne, vir die klankmanne en vir ons. En dan is hierby die 16de opname kom, om dit dan nog te probeer vars hou, is absoluut hel. Maar wat goed was, het vir Christian later aan gesê, dit het my so 'n bietjie adrenalien laat pomp. Want omdat jy dit so almekaar doen, en jy bid nie dat jy nie die een gaan wees wat hierby die 6de minuut die een wees wat gaan flaf nie. Maar dan moet jy weer alles van voor af doen. Ons moes oefen. Ons moes oefen en oefen. En ek dink vir 'n akteur is dit altyd die moeilikste om, jy weet, as sê net maar op 'n tegniese vlak mens verskriklik moet tyd insit om tegnies 'n skoot reg te kry. Ek dink dis 'n wonderlike stuk en ek dink dis 'n baie belangrike stuk om te kyk. Of jy nou jouself of jou familie gaan kan raak sien in dit. En as of jy die metafoor kan verstaan dat 'n storie wat 120 jaar oud is vandag nog net so relevant is. Ek is hier.